VKB Landbou Eiendoms Beperk is al vir meer as 100 jaar die hoeksteen van landbou in die Oos-Vrystaat. Met sy uitgestrekte horisonne en helder blou lug is dit een van die mooiste dele van ons land. VKB is 'n landboubesigheid wat deur ons produsente besit word en is daar gestel om dienste aan ons aandeelhouers en kliënte te lewer. Wanneer dit by voedselproduksie van uitstaande gehalte kom, is die VKB Groep die boer se belangrikste vennoot. Hierdie uiters geslaagde samewerking is met groot sukses uitgebrei om ons geografiese voetspoor in Limpopo te vergroot deur die verkryging van aandele in NTK. Ons bedrywighede strek ook tot groot dele van KwaZulu-Natal, Mpumalanga, Gauteng en Limpopo. Die kern van ons besigheid behels hoofsaaklik die hantering, opberging en bemarking van graan. Dit bly een van die VKB Groep se kritieke sterkpunte. Ons het 'n netwerk van 12 Safex geregistreerde silokomplekse in die Oos-Vrystaat en 9 in Limpopo. Ons belê voortdurend in die nuutste moderne tegnologie om die gehalte, graad en standaard van graan te alle tye te kontroleer, om gevolglik ons produsente en klante algehele gemoedsrus te gee. Ondersteunend tot ons graanbemarkingsdienste is ons ook Safex geregistreerd. Ons bekwame bemarkingsspan gebruik dit om produsente en verkopers te help om bemarkingsgeleenthede en pryse optimaal te benut. Ons meer as 50 kleinhandelafsetpunte voorsien aan al die boer se behoeftes. Dit is 'n vertoonvenster vir 'n uitgebreide reeks produkte, toerusting en dienste wat altyd aangepas word en waarde toevoeg. VKB is agente vir New Holland en Case met hulle omvangryke reeks trekkers, tegniese gevorderde toerusting en masjinerie wat voorsien in die toenemende behoeftes van die moderne boerdery. Ons 11 agentskappe, toerusting, onderdele, werkswinkels met gekwalifiseerde tegnisi lewer flink en betroubare diens. VKB is een van die voorste korttermynversekeringsmakelaars in die Vrystaat en Limpopo en geniet bedingingsmag onder onafhanklike en erkende versekeraars om aan kliënte nie net die beste waarde vir geld te bied nie, maar nog belangriker, oplossings teen risikoverskansing volgens hul individuele behoeftes. VKB Groep se versekeringskantore is strategies oor die hele bedieningsgebied versprei, wat ons in staat stel om die bates en risiko's van landbouprodusente en ook die algemene publiek te verseker. VKB belê grootliks in graanprodusente deur al hulle landbouvereistes te finansier. Ons hoofdoel is om ons produsente in staat te stel om finansiering te bekom om met welslae en op volhoubare wyse te produseer. Ons ervare kredietspan werk ten nauste saam met ons kliënte om die voordeel van lae rente en koste te bied. Ons kliënte se sukses is ons beloning. Die VKB Maatskappygroep se jaarlikse omset is bykans 10 miljard rand en verseker so ons plek onder die voorste landboumaatskappye in Suid-Afrika. VKB is een van die min oorblywende landbouondernemings wat steeds koöperatiewe beginsels toepas. Dit is presies waar ons krag lê. Ons voortreffelike diens en aansporingskortingmodel verseker lojaliteit van ons lede, wat die sleutel is tot ons stabiliteit en volhoubaarheid. Ons is uniek geposisioneer in een van Suid-Afrika se beste graanverbouingsgebiede, waar ons produkte en dienste verkoop en graan deur die diepseehawe in Durban uitvoer. Dit stel ons in staat om uitvoermarkte na die res van Afrika te ontwikkel. Die verbouing van genoegsame hoeveelhede graan maak 'n integrale deel uit van voedselsekuriteit van miljoene Suid-Afrikaners. Om hierdie voortdurend veranderende bedryf te ondersteun, het VKB in 'n saadverwerkingsaanleg en laboratorium op Reits belê. Hier fasiliteer die VKB Groep die tegniese, wetenskaplike en regulatoriese aspekte van die ontwikkeling en reproduksie van graan en graankultivars. Ons mieliemeulens wat strategies op Mokopane in Limpopo, Thohoyandou in Venda en Frankfort in die Vrystaat geleë is, verseker die doeltreffende en koste-effektiewe verspreiding van gehalte mieliemeel na groothandel en kleinhandel afsetpunte. Ons visie om finansiëel onafhanklik te bly en ons finansiële vermoë suksesvol te bestuur, het 'n hoogtepunt bereik in die strategiese uitbreiding van die groep na die landbouwaardeketting. Kom ons kyk hierna. Grainfield Chickens is 'n hoenderabattoir van wêreldgehalte wat in 2010 in Reitz opgerig is. Hierdie multimiljoen rand projek verskaf werk aan meer as 1000 mense. Dit stimuleer die vraag na mielies en sojaboonkommoditeite wat deur ons boere verbou word en open deure vir ons produsente om te diversifiseer in pluimveeproduksie. VKB besit 'n substansiële aandeel in Newpro Voere, 'n veevoervervaardigingsaanleg in Bethlehem, en Newpro Commodities, 'n maatskappy wat in graanbemarking spesialiseer. Vanweë die aanleg se ligging kan roumateriaal ekonomies verkry word vir 'n wye reeks veevoere vir die suiwel, skaap, bees, pluimvee en wildbedryf in Suid-Afrika. Die Crown Bag fabriek is sentraal in Harrismith geleë. Die fabriek is in 1989 opgerig en vervaardig sakke vir die verpakking van aardappels en houtskool vir kommersiële boere en ander verbruikers oral in Suid-Afrika en selfs ons buurlande. Die Crown Bag fabriek het 'n prominente markandeel en vervaardig maandeliks meer as 6 miljoen sakke. Dit dra dus aansienlik by tot ons waardeketting. Die VKB groep het vanweë die toename in die plaaslike verbouing van sojabone in 'n oliepersaanleg wat in Villiers geleë is belê. Soja-oliekoek is 'n belangrike bestanddeel in veevoer. Free State Oil vervaardig genoeg oliekoek om Newpro Voere sowel as Triple V Animal Feeds se veevoerfabriek op Vrede te voorsien, wat beide verskaffers van pluimveevoer vir Grainfield Chicken is. Om logisties effektief te wees, het ons in 'n vloot voertuie belê om te voorsien aan ons kritiese behoeftes in die groep. VKB plaas groot klem op die ontwikkeling van sy werknemers en gemeenskappe. Deur ons opleidingsinisiatiewe is ons verbind tot die daarstelling van 'n opkomende geslag werknemers en entrepreneurs. Die VKB groep is baie trots op die welslae wat behaal word met die ontwikkeling van swart kommersiële boere oral in die streek, deur middel van mentorskapprogramme, sowel as finansiële ondersteuning, mekanisasie en insette. Die VKB groep speel 'n beduidende rol in die maatskaplike en ekonomiese ontwikkeling van die gemeenskappe waar ons funksioneer, deur borgskappe, skenkings en projekte vir die gemeenskap in die algemeen, as ook sport en verskeie opvoedkundige inisiatiewe. Ons is 'n trotse landboumaatskappy wat deur produsente besit word en vir byna 'n eeu lank al in boere se behoeftes voorsien. Daar is baie mededingers in die landbougemeenskap. Nadat u egter al u opsies oorweeg het, is daar net een maatskappy wat u as vennoot kan kies: die VKB Groep.